Psalm 102. Een gebed van iemand wat oorweldig is met problemen en nou voor die Heere kla. Heere, luister naar mijn gebed. Hoor mijn smeking om hulp. Moet niet van mij wegdraai wanneer ik een nood is nie. Luister toch wanneer ik je aanroep en antwoord mij toch gauw. Wat mij daar verdwijnt soos rook, mijn benen brand soos gloeiende koele. Mijn hart is verdor, verlep soos gras. Ik het vergeet hoe om te eet. Als gevolg van mijn verzuchting is ik net vuil en been. Ik is soos een uil in die woestijn, soos een nachtuil tussen mirasies. Ik leef wakker soos een eenzame voel op het dak. Mijn vijanden beledig mij dag na dag. Hulle spot en vloek mij. Ik eet as in plaats van kos. Mijn tranen meng met wat ik drink, weens u graamskap en u toren. Ja, u het mij opgetel en mij weggegooi. Mijn leven is soos een skaduwee wat langer wordt. Ik is verkrompeld soos gras, maar u, Heere, zal voor altijd regeer. U bly onthou van geslag tot geslag. U zal verskyn en u oor Sion ontferm, want het is tijd om genadig te wees. Die bestemde tijd het aangebreek. Want u dienaars het elke klip daarvan lief en ontferm hulle selfs oor die puin. Nasies sal die Heere sy naam vereer, die konings van die aarde u mag. Wanneer die Heere Jerusalem herbou, sal hy verskyn in sy heerlikheid, sal hy luister na behoeftige sy gebede en hulle pleidooi nie verwerp nie. Dit moet opgeskryf word vir geslagte wat kom, zodat een volk wat nog geskep sal word, die Heere sal prijs. Vanuit sy hemelse heiligdom het hy neergekyk. Die Heere het vanuit die hemel naar die aarde gekyk, om te luister naar die smekingen van mensen en tronken, om hulle wat veroordeel is te red van die dood, zodat hulle die naam van die Heere in Sion sal verkondig en sy lofzange in Jerusalem. Wanneer skares bij mekaar kom en koninkryke kom om die Heere te dien. In mijn jeugd het hij mijn kracht gebreek. Hij het mij daar verkort, maar ik het gesmeek. Mijn God, moet nie mijn leven neem terwijl ik nog zo jong is nie. U is daar geslag na geslag. In die begin het u die aarde gevestig. Die hemele is die werk van u hande. Hulle sal vergaan, maar u is voor altijd. Soos kleren sal hulle versluit. U sal hulle uittrek soos kledingstukke en hulle sal verdwijn. Maar u is altijd diezelfde. U jare ken geen einde nie. Die kinders van u dienaars sal in die land woon. Hulle nageslag sal voor u gevestig word.